Hey, baie welkom, allemaal hier so vanmorgen. Het kies een paar, wat ek sê, mense wat in die gemeente is, wat ek ken, maar wat een jaar terug in die kerkgebouw was, ons het baie lang inrydienste gehad, dis lekker om weer een paar bekendes te sien, en dan sien een paar gasten. Tannie Lois, is daar by Wanda, Tannie Lois is baie lekkere Tannie by ons kuier, ek hoop is een wonderlijke paasnaweek ook vir Tannie. Tannie Lois kom van Ryds af, ek sê nou vak het as we 3 jaar terug het ek haar gesien, en dan Natasha, ek het uiteindelik haar naam, Natasha kuier ook bykie hierso, Nicoline. Die wat my nou nog nie goed ken, die wat my goed ken weet, ek skryf nog ons lelik, so soms skryf ek iets en dan kan ek het nie lees nie, maar ek kom aan, so Nicoline, welkom, is lekker dat jy is, en dan wil ek vir Anel, welkom sê, Anel sê daar achter in die moederskamer, wat bykie kyk by die naweek, Bokkel is die dochter, Anel is lekker dat jy en die kinders hier by ons is, en ek hoop julle het ook een goeie paas naweek en een rustige week. Ja, en welkom vir allemaal wat hier is, het is baie lekker om julle hier te hee. Ons vier nou die afgelopen week die heilige week, of heilige week, wat ons so bykie stilstaan, by die laaste dag of twee van Jesus' leidingspad, en die laaste 3 dae voor paas naweek, is gewoonlik amper so bykie meer intens, of bykie amper hartseerder, in die mate dat ons in die hele kruisiging en die leiding van Jesus' pad ingaan. Nou vandag, die donderdag, staan in Engels bekend as Maundy Thursday. Nou, miskien moet ek het spel, want my Engels is nie wonderlik nie, M-A-U-N-D-I. En daar is nie een lekker Afrikaanse vertaling daarvoor nie. Maar op hierdie dag is daar gewoonlik een focus op 2 gebeurtenisse op Jesus' leidingspad. Die een is die disciples wat saam met Jesus eet, die nagmaal, en ons gaan dit bietjie later, gaan ons daarby stilstaan en dit vier. Die ander is waar die Maundy Thursday sy naam vandaan kry. Nou Maundy is dan nie een lekker Afrikaanse vertaling nie, maar dit kom uit die Latijn uit, en dit is wat beteken mandatum, en as jy die woord hoor, sal jy hoor, dis waar die woord van mandaat vandaan kom, so dit gaan oor 'n opdrag. Dit word, dis een dag waarop ons een specifieke opdrag vier. Nou, wat is die opdrag? Dit is nie die opdrag wat ons so baie wel bekend is, van ga na die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees nie. Dit verwys na 'n ander opdrag, in Johannes 13 vers 34. Net nadat Jesus die disciples se voete was, sê hy vir sy disciples, ek gee julle 'n nuwe opdrag. Julle moet mekaar lief hê, net soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Dis die opdrag wat ook vandag gevier word, en dis waar die Maundy vandaan kom, die mandaat wat die Here vir die disciples gestel het om te sê, julle moet mekaar lief hê. Nou voordat ons dit nou te soetsappig maak, en sê ja, ons weet, gaan lees maar weer in Johannes 13, wie onder die disciples was. Toe Jesus dit gesê het, het Judas daar gesit, en daar word pertinent gesê dat Jesus geweet het wat Judas gaan doen. So as Jesus die disciples se voete was, en as hy sê, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het, dan is Judas ingesluit. Dit verander die mandaat so bykie. Want dit is lekker en makkelijk, seker nie altyd nie, maar meestal redelijk makkelijk om ons gesin en die mense wat ons van hou lief te hê. Maar dit raak so bykie ongemakkelijk as daar 'n Judas is in ons lewens en die Here die opdrag gee om mekaar lief te hê, al is dit 'n Judas of dalk selfs 'n Petrus. So kom ons gee 'n oomblik van stil gebed, en ek wil net een ding vra, net
bly by jou, jy sal kan self besluit, is daar dalk 'n Judas in jou familie of in jou lewe wat jy dalk net 'n WhatsApp moet voorstuur of wat die Here vanaand in jou op jou hart druk, wat dalk hierdie mandaat, hierdie opdrag wat hy vir ons gegee het, om mekaar lief te hê soos hy ons lief het, wat dalk in jou kop opspring in jou hart ontkiem, wat die Here dalk vir jou wil wys, maar miskien is het tyd om vir die persoon ook liefde te betoon. Kom ons gee 'n oomblik van stil gebed. Here Jesus, as ons die mandaat kry om mekaar lief te hê soos wat U ons lief het, dan wil ek sommer bely, dis maklik om iemand te lief te hê wat soos ek lyk, soos ek praat, dalk dieselfde ideale as ek het, of iemand wat ek dalk van hou. Maar Here, as dit nou 'n Judas raak en 'n skelm en 'n dief en iemand in die regering wat mense se geld steel, dan raak dit so 'n bietjie moeiliker. Toch, staan die mandaat, die opdrag vas, so op Maandag, Thursday. Wees vir mekaar lief, soos wat ek vir julle lief het. Jy het nie net party disippels se voete gewas nie. Jy het almal se ingewas, terwyl jy geweet het wat gaan kom. Ons is te swak, Here, ek is te swak om dit te kan doen. En daarom wil ek bid dat jy vir ons die krag in die hart sal gee, om hierdie mandaat ook in leidingstyd uit te leef. Amen. Ons gaan nou 'n lied sing wat iets sê van wat gebeur as gelowiges of 'n gemeente hierdie mandaat, hierdie opdrag van die Here ernstig neem. Afgelope paastyd, lijdenstyd, het ons van die eerste sondag af hierdie kandelaar gehad.
Ons het begin om elke zondag, soos die leidingssondag aangegaan het, 'n kers dood te blaas. En die eerste 6 is hulle week of wat terug dood. En dan in hierdie week blaas ons elke dag 'n kers dood. Om iets te sê van die donkerte wat aan die kom is, maar zondag ook iets van die groot lig wat opgekom het op Paasondag. Maar vir nou is ons nog op 'n punt waar ons stelselmatig die kersen doodblaas. En ek gedink om 'n kind te vra, ek het gewonder, Annelie, Anel of een van julle kinders die groter is, dalk sal kans hê om 'n kers dood te blaas. As hulle nie wil nie, as hulle, ja, kom iemand. As hulle skaam is, sal ek iemand anders vra. Dat is hy. Hulle kan albei ook kom, is reg. Ons het dan nou nog 2 kersen oor. Die laaste 3 dae van Grootlydingsweek of Heilige Week is Maundy Thursday of Heilige Donderdag ook bekend, Goeie Vrydag en Stil Saterdag. Sê gou julle name. En? Charlotte en Caitlin. So wat julle kan doen, kom ons sê Caitlin, jy is die jongste, jy kan begin, jy kan vir my die 6 doodblaas, jy kan dalk, nee, kom staan op die trappie, jy gaan sikkel vandaaf, kyk of jy het in 1 asem kan doen. Dit is nie so makkelijk nie. Daar is nog eniekie. Goed, en as jy kyk, Charlotte, jy moet vir my nou mooi akkuraat blaas. Blaas vir my daai dood, laat die 2 op die punt oorbly. Ok, jy moet nie 2 oorlos. Charlotte, wacht nou, jy moet nou weer aansteek. Excuse? Sy sê, oh, are you English? I'm sorry, ek dink jy dit sou gehelp het as ek Engels probeer praat nie, maar ok. Ek dink ons lighter is weg. I'm gonna look if I see my lighter. Ja, jy het iets. Will you light the last 2 candles again? Ok, thank you Charlotte. You can go and say thank you. As ons hier vanavond by mekaar is, en ons vir mekaar sê, ons vier die leidingspad saam met Jesus, wat letterlik maar beteken dat ons weer elke jaar saam met die Here Jesus in die woord wandel, en gaan kyk waar hy gegaan het, en dan ook vra wat beteken het in 2021, tyd van die pandemie, tyd van tegnologie en 'n klomp veranderings. As ons dan nou vanavond met mekaar is, dan weet ons die Here is ook hier, en soos die kerse brand en lig gee en hitte gee, is die Here ook hier om vir ons lig te werp in 'n moeilike tyd, in ons wêreld, in ons harte, en ook warmte en liefde te gee, sodat ons het met die wêreld kan deel. En daarom is het vir my voorreg om elkeen van julle wat hier is, te groet in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Kom ons gaan staan, en dan sing ons nog 'n lied saam. Fill us, Lord, with your peace. You are
Die gedeelte wat ons vandag gaan lees, kom uit Johannes 18 vers 19 tot 22. Johannes 18 vers 19 tot 22, vir die wat in hulle Bybels wil kyk. Sommige net welkom ook sê weer eens aan almal wat oor die internet by ons ingeskakel is. Julle is uit die oog uit, maar ons weet julle is deel van ons diens hier vandag en julle kyk saam. Het is lekker om te weet, so julle paar mense wat ook so by ons inskakel. Ek gaan vandag weer nie die tekst lees nie, maar die video speel. So, die gedagte die afgelope week, is nou een paar wat vandag vir die eerste keer hier is, die week, is dat ons ook iets beleef van die pad wat Jesus geloop het, hier na video te kyk. So, dit is een, ek denk een goeie video wat gemaakt is, wat iets van Jesus' leidingspad ook uitbeeld. Ek kan dalk maar net sê, is een paar kinders, daar is nie, hoe kan ek sê, nou erg grafiese goed nie, maar daar is bykie bloed en so, so hou dit maar net in gedagte, maar dis, ek denk is op so 'n plek, ek sou my kinders gemakkelijk dit laat kyk, so, en dit is ook so bykie meer hoe dit rarig was op die pad, so kom ons kyk na die video. Ek gaan nie vandag, net voor ons kyk, ek gaan nie vandag die vraag vraag nie, dit is alweer die rest, die wat die weekie was, ek het gevra, wat ontstel jou, wat verras jou en wat sou jy wil vraag, en ons gaan nie vandag dit doen nie, dit is ook nagmaals, ons gaan so bykie een ander manier dit vandag doen. Werk die video, ok, ons kan kyk, dankie. Jesus het self sy kruis gedra en uitgegaan na Kolbeen plek toe, soos dit genoem is in Hebreeus Golgotha. Daar het hulle hom gekruisig en saam met hom twee ander, een aan elke kant, met Jesus in die middel. Pilatus het ook 'n opskrif geskrywe en dit aan die kruis gesit. Daar het geskrywe gestaan, Jesus van Nazareth, die koning van die Jode. Baie van die Jode het hier die opskrif gelees, omdat die plek waar Jesus gekruisig is, naby die stad was. Die opskrif was in Hebreeus, Latijn en Grieks. Die priesterhoofde van die Jode het toe vir Pilatus gesê, moenie skrywe die koning van die Jode nie, maar skrywe, hy het gesê, ek is die koning van die Jode. Pilatus het vir hulle gesê, wat ek geskryf het, het ek geskrywe. Dit klein deelkie van Jesus' kruisiging wat ons nou gekyk het, wat ook met die Bybelteks in die agtergrond, wat veronderstellend is, want die mens besef weer wat jy deurgegaan het om gekruisig te word. Daar was in daardie tyd 'n paar maniere om te sterf. Daar was onthoofding, daar was steniging en daar was kruisiging. Kruisiging was eintlik die Romeinse rykse manier. Die Jode was gestenig wanneer iemand die doodstraf gekry het. Maar van die drie maniere was kruisiging by verre die ergste manier om te sterf. Ek weet nie of het gehoor het nie, die heel eerste vers wat in hierdie gedeelte mee begin word, vers 17, sê die volgende,
Jesus het self die kruis gedra en het uitgegaan na die sogenaamde kopbeenplek, in Hebreeuws Golgotha genoem. Bietjie in gedink aan die week, die pad wat ons by die Johannes Evangelie geloop het, en dit is nogal een thema wat ons kry van dat die pad van Jesus' kruisiging begin het. Van julle wat hier was, sal onthou, maar dit is ook so in die Bybel aangeteken, dat in die tuin van Getsemane het ons begin, en daar was baie mense, en al die disciples was by die Here Jesus, waar hulle die nag sou oornag. En dan verskuif alles na die hoëpriester se huis, en dan is die ander disciples weg, en slegs Petrus en die disipel, wie sy naam nie genoem het nie, maar wat die kennis was van die hoëpriester, bly oor. En as ons nou dink aan gister, was dit een van die goed wat ook hier uitgekom het, waar Jesus voor Pilatus staan, en voor die regbank staan of veroordeel word, dan is Jesus alleen. En as Jesus dan hier sy kruis dra, en dit het letterlik gebeur, en jy het gesien dat hy die sywalk van die kruis het, hulle saam met hulle gesleep, het jy saam met jou gedra, dan is hy alleen. Is niemand by hom nie? Die een van die disciples, wat by sy voete gesit het, wat allerhande beloftes gemaak het, rondom moeilike tye, en wat gaan gebeur as in Jerusalem kom, is by hom nie. Ja, selfs Petrus, die een disipel wat mens nogal die gevoel kry, by die Here sal staan deur dik en dun, is nêrens te sien nie. Selfs die skare, wat Jesus geloof en prys het, as hy wonderwerke gedoen het, en vir mense kos gegee het, en mense gezond gemaak het, het hand omkeer gedraai. Dieselfde mense wat met Palmsondag toe in Jerusalem inkom om toegejuig het en gesê, Hosana, het hom nou sleg gesê, verneder, en amper verlekker in die feit dat hy nou ly en dat hy swaar kry. So dit is opmerklik, dat die lydingspad van Jesus al hoe meer een pad van eensaamheid en alleenheid word. Misschien sit jy nou hierso en jy sê, dis nie waar nie, want daar was iemand wat Jesus gehelp het. Wie weet wie dit was? Daar was een persoon wat Jesus in sy kruis gehelp dra het. Simon van Sirene. Simon, dankie, jy het my nou self laat wonder, Philip. Simon van Sirene het Jesus' kruis gedra. En toe ek nou voorberei en ek besef, in die ander evangelies, interessant, Johannes noem dit nie, dat daar toch iemand was gaan dra, dat ek weer die vers gaan lees, en ek wil het toch vir julle lees, want het is opmerklik wat die situasie was, toe Simon van Sirene toch vir die Here Jesus gehelp het. Matteus 27 vers 32, sê dit mooi, nou het ek my plek weggevat, hier 27 vers 32, staan daar, op pad na buiten, het een man van Sirene met die naam Simon, op pad na buiten het hulle een man van Sirene met die naam Simon tegekom. Hulle het hierdie man gedwing om Jesus se kruis te dra. Hoor jy dit? Hulle het hierdie man gedwing om Jesus se kruis te dra. Markus en Lukas, gaan lees het maar, die parallelle tekste, maak baie sterk die punt, hy is gedwing. Hulle het vir hom gesê, jy sal hierdie man dra. Met ander woorde, die enigste persoon wat die Here Jesus gehelp dra het aan die kruis, was ook maar iemand wat waarskynlik nie wou nie, wat gedwing is om hom te help. Hoe hartseer is het nie?
dat iemand wat een paar dagen terug geloof en geprys word, het groot skare het wat om help, 12+ disciples, wat belofte aan hom maak, dat hulle die pad saam met hom sal loop, wat sal sê, u sal nie lei nie, ons sal het nie toelaat nie, Petrus, nou weg is. En dat Jesus inderdaad die pad naar die kruis toe alleen loop, en nie een persoon wat hom kom help wou eindelijk nie, word gedwing, waarschijnlijk omdat hulle gesien het, Jesus kan nie meer hierdie hout dra nie, hy het hulp nodig. Vir my is die troos dan, en dit wat ons nou gelees het, in die eensame pad wat die Here Jesus geloop het, dat ons glo en ons bely, dat Jesus hierdie eensame pad geloop het, sodat ek dit nooit hoef te doen nie. Hoor mooi, Jesus het die pad kruis toe alleen geloop, eensaam geloop, met een persoon wat hom gehelp het, wat eintlik nie wou nie, sodat ek, Hannes, en jy kan jou naam daarin sit, wanneer ek my kruis moet opneem en loop, wanneer my moeilikheid in die pos is, en dinge taai raak, en swaar raak, nie alleen daardie pad hoef te loop nie. Nou dit klink vreselik mooi en is vroom om dit te sê, en ons is nogal lief en dominee soos ek sê dit nogal baie keer vir mense, dat wanneer iemand in een moeilike tyd gaan vir daardie persoon te troos en te sê, weet jy wat, Piet of Sani of wie ook al, ek sien jy gaan deur een moeilike tyd, ek sien jy het een swaar kruis wat jy dra, ek wil net vir jou sê, jy dra nie alleen nie, die Here is by jou. En ek wil sê, dis waar en dis mooi, maar partykeer het een mens net een lyf nodig om het vir jou te wys. Ons is volgelinge van die Here Jesus, hy het hierdie pad geloop, so dat ons het nie alleen moet loop nie, en hy loop dit saam met ons. Maar ek het in my voorbereiding nogal gedink, dat ons partykeer net te maklik sê, die Here is by jou, jy is nie alleen nie. Terwyl die Here dalk vir my, Hannes, dalk vir jou wil gebruik, om dit tastbaar vir mense te maak. Misschien is die leidingspad die tyd waar ons weer vir mekaar sê, dis wonderlik en is waar om vir iemand te sê, ek sien jy kry swaar, die Here is by jou, maar weet jy wat is dalk nog meer wonderlik? Om by iemand te gaan sit en een oor te wees en een bystand te wees om vir iemand op so'n manier te wys, jy is nie alleen nie. Die Here het hierdie pad juis geloop, sodat hy by jou is, maar hy gebruik ook vir my en vir jou ons lywe, ons ore, ons oë, om mekaar in sulke tye te ondersteun. As ek dus 'n volgeling van Jesus is, en Jesus het ook gekom om jou en my leiding saam met my te dra, is dit nie dalk ook my roeping om vir ander mense fisiese teenwoordigheid te wees, sodat hulle kan beleef dat hulle in moeilike tye, uitdagende tye, tye wat hulle kruis dra nie alleen is nie. Toe ek voorberei, toe besef ek net in hierdie week, was daar 'n paar mense wat my pad gekruis het, wat eensaam is. En onthou nou, eensaam en alleen is nie dieselfde nie. Eensaamheid in ons tyd is 'n groot probleem. Engeland het vir die eerste keer nog ooit Ministry of Loneliness saamgestel, want daar is baie mense in die land, maar jy kan tussen mense wees en jy kan alleen wees. En het gebeur soms dat hierdie lewe mens erge houwe gee, kneuse gee, veral na tyd soos hierdie met 'n pandemie, waar mense op finansiële en op baie ander vlakke, verhoudingsvlakke, baie swaar kry. Ek het maar net weer besef dat dit dalk ook my roeping is en jou roeping is op hierdie pad, om vir mense tastbaar te wys, wat beteken dit dat Jesus die pad alleen geloop het,
zodat ik dit niet alleen hoef te lopen. Dikwijls is die gemeenschap van die gelovigen die enigste plek waar hierdie mense wat seer gekry het, zwaar kry, een oor kan kry om te luister. Selfs een geldjie om net hierdie week laat te kom, of kos, of sommer net iemand wat kan help met verhoudings wat skibreek lei, en onder baie spanning gaan, in hierdie tyd is het algemeen, want as finansies druk, dan druk verhoudings ook dikwels, en dan raak dinge moeilik. En daarom is dit naar die kerk toe, wat mense baie keer kom om te sê, ek loop hierdie pad alleen, niemand wil luister en niemand wil help nie. En dis het ons roeping, as gemeente, as gelovig is, ook hier buiten en waar jy ook al vandaan kom, om juist hierdie teenwoordigheid al te wees vir so iemand. Ons het ook vandag die voorreg om nagmaal te gebruik. Wat is die nagmaal? Die nagmaal is een tastbare manier waar ons die brood kan voel, die krummels kan ervaar, die smaak in ons mond kan sit, in die koring, in die sout kan proe, waar ons die wijn kan vat of die druivensap en iets van die druive kan proe. Het is een tastbare manier wat ons dit wat die Here Jesus hier gedoen het, wat ons net nou gekyk het, kan ervaar en beleef, op een tastbare manier kan beleef wat liefde is en wat die Here vir my en vir jou en vir elkeen van ons gedoen het. As ons dan die nagmaal gebruik, word dit ook een manier wat ons gevoed word om op een tastbare manier vir ander mense te wys wat die Here Jesus bedoel het toe hy gesê het, julle die mandaat om vir mekaar lief te hê, julle word geroep om te gee. Die nagmaal is nie iets wat die NG Kerk of enige ander kerk uitgedink het nie. Dit is nie iets wat sommer net een gewoonte is nie. Dit is een sakrament en een sakrament is iets wat ons sê die Here Jesus self ingestel het en gesê het, ek wil hê, julle as my disciples, my volgelinge, moet hierdie volgende ding doen, om te onthou wat gebeur het op hierdie dag. Een van die mooi goed, is dat die nagmaal een gedagtenismaaltijd is. Die Here het by die instelling van die nagmaal gesê, gebruik dit tot my gedagtenis. In die nagmaal denk ons terug aan die lewe van Jesus, en in die besonder sy dood op Golgotha. Wanneer ons die brood en die wijn sien ons in ons gedagtes die hele lijdingsweg van Jesus voor ons afspeel. Hoe hy homself verneder het deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Hoe hierdie vernedering telkens tydens sy aardse bestaan verdiep. Ons het ook iets van die vernedering nou vandag gehoor in sy pad wat al hoe meer alleen word. En hoe dit uiteindelik daarop uitgeloop het, dat hy homself verder verneder het, deur gehoorsaam te wees tot in die dood, ja, tot die dood aan die kruis. Ons dink daaraan, verkondig dit aan allemaal, hoe Jesus sy lewe vir ons gegee het, hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het, hoe hy die lydingsbeker gedrink het, hoe hy van God verlate was en uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat, sodat ons nooit deur God verlaat sal word nie. Ek wil die laaste sin weer lees. Hoe hy die lydingsbeker gedrink het, hoe hy van God verlate was en uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat, sodat ons nooit deur God verlaat sal word nie, sodat ek nooit hierdie pad met my kruis en my uitdagings alleen hoef te loop nie. Voordat ek die nagmaal instel, gaan dit so 'n bietjie andersom doen, maar is ander tye, het almal broodjies gekry, tussen so sakkie,
Dis veilig, dis skoon, so as jy daaroor bekommer is, die enig iemand wat nie 'n broodjie het nie, sal dit nog nie gebruik nie, ek sal nou sê hoe ons dit gaan gebruik. Is die enige iemand wat wyn of sap, ag, druiwesap nie gekry het nie, kom ek vra eers wyn, iemand wat nie wyn gekry het nie. Iemand wat nie druiwesap gekry het nie. Goed. Hoe ons by die nagmaal gaan werk, is ek gaan die brood instel, dan gaan ons allemaal dit saam gebruik, en dan gaan ek die wyn instel, en ons gaan die wyn saam gebruik. Ek wil somme nou reeds vraag, ek so bang, ek vergeet dat julle die plastic houertjies van die wyn, dalk sommer net hiervoor, as julle uitstap, ons allemaal gaan nie uit, daar kan sit, het maak het vir die mense wat met skoon maak, baie makkeliker. Die brood wat ons breek op hierdie dag is ons gemeenskap met die liggaam van Here Jesus, van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat hy aan die kruis gesterf het tot volkome vergifnis van al my, van al jou sondes. Die beker van danksegging is ons gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem dit, drink en glo dat Jesus se bloed vir ons gevloei het aan die kruis tot volkome vergifnis van al ons sondes. Here Jesus, Vader, ons proe dit. Ons sien dit, ons beleef weer iets van die alleen pad wat U moes loop. Pad waar allemaal gevlug het. En baie handomkeer omgedraaid het. En gevloek en geskel het met die selle mond wat voorheen geloof en geprys het. Ons weet ook, ons voel het aan ons lyf, dat U dit gedoen het, sodat ons nie alleen deur hierdie lewe met pandemies, finansiële krisisse en dood, siekte moet gaan nie. Maar ons weet ook, Here, soos hierdie 'n tastbare manier is om ons te herinner dat U vir ons lief is, daar 'n wêreld daar buite is en selfs mense hier binne is, wat dalk deur 'n baie moeilike alleenstryd gaan. En dat ek, dalk jy wat hier sit en ons wat hier is, dalk die lyf is,
die oor is, die stem is wat nodig is vir mense om net die werklikheid te kan ervaar. Ons weet ook, Here, dat die wyn en die brood die brandstof is, die krag gee vir ons om in hierdie wêreld waar daar soveel eensaamheid en soveel nood is, vir ander ook daar te kan wees. Dankie dat u my nie alleen los nie. Dankie dat ek voertuig kan wees vir ander mense ook daardie besef en ervaring te kan gee. Help ons in hierdie tyd, uitdagende tyd om dit te gaan uitleef. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Voordat ons die laaste lied sing, net so ietsie oor die blokkies. As jy mooi na jou blokkie kyk, dan kan jy sien die wat blokkies het. Die wat jou blokkie het, wys hom net so. As hy is baie. Kyk bietjie op jou blokkie en sê vir my of jy 'n nommer sien. Wie wil gaan vir my sommer sê, wat is jou nommer? 11 67, oké, okay, ek het 'n lucky draw hier sonder ek speel. Hoeveel? 91. Ek het nie regtig 'n gelukkige trek, ek is 'n grap, dankie. Maar almal sien die nommer, dankie oom Hannes ook. Een van die hartseer goed in hierdie wêreld is, dat ons in 'n wêreld lewe waar mense dikwels net 'n nommer is. As ek by SARS se kantore instap, vra hulle nie vir my, hoe was jou dag nie. Hulle stop my 'n nommer in die hand. En dis dan nie oral so nie, maar in SARS is jy ook nie te sê, as nommer 88 deurgaan en jy is 89, dat jy volgende gaan nie. Ek weet nie hoe werk het nie. As ek by jou takeaway plek kom, kits kos plek, dan kry ek 'n nommer. Niemand vra vir my, hoe was jou dag nie, ek kry 'n nommer. Julle, dis die wêreld waarin ons leef. Ons leef in 'n wêreld waar mense honger is om 'n naam te hoor en om te hoor, ek gee om vir jou. Daarom wil ek vandag vir jou vra, en ek besef nou, almal het nie penne nie, maar om hierdie blokkie te gaan vat en jou naam daarop te skryf. En op so 'n manier ook te besef vir die Here, vir ons as gelowiges, wat ons nou al teen die tyd weet dat hierdie ook 'n deel van 'n groter prent is, is ons nie net 'n nommer nie, ons is 'n naam. En weer eens is mooi om dit te sê, maar mense beleef dit as ek hulle hanteer, asof hulle nie net 'n nommer is en alleen deur hierdie lewe moet gaan en net nommer 88 of 91 is om alles wat maar net 'n nommer is en op sy eie of haar eie deur die lewe moet gaan nie. So ek wil dalk met die blokkies vra, as jy pen nie het, kan jy dit skryf en dit hier los, anderster, as dit moontlik is, bring dit terug. Ek het besef ook op 'n stadium om nou die puzzle weer te bou, is dalk 'n COVID breek van die regulasies, so dis dalk nie 'n goeie idee nie, maar op die ouende sal ek hom wil terug hê, dink ek oor so 'n week of wat, sal ek weer ietsie daarvan wil maak. En jy hoef nie hier te bly nie, tannie Lois, as tannie wil of so. Jy kan dit maar net invul en later hier gee. Ek gaan nie vra dat almal die weer hier moet wees wat ons dit by mekaar sit nie. Maar dalk net iets van die nommer en die naam. En dalk 'n gedagte hou, oor die naweek en in die week wat kom, gaan daar 'n nommer op jou pad kom, wat dalk die behoefte het om net sy of haar naam te gee. En dis ons roeping in hierdie wêreld, is om 'n naam te vra. En my persoonlike uitdaging om dit te onthou en om so met mense om te gaan. Ek wil sommer dankie sê vir almal wat die weekie was. Ek het nou die paasnaweek bietjie af, ek gaan na my skoonmaale toe in Belfast, waar ek moet gaan baadjies inpak. Vanaand, ons ry môreoggend, maar Frans gaan die môreoggend 8 uur diens doen, so ek wil asseblief almal uitnooi.
dit gaan in die kerkgebouw wees, die president was ons goedgesind, of ons kan weer in die kerkgebouw wees, en dan zondagochtend die groot feestviering, ook 8 uur paasdienst hier in die kerkgebouw, wat een lekker groot geleentheid sal wees, en wat ons allemaal na uitnooi. So baie dankie vir allemaal wat die weekie was, het was baie lekker, en ek hoop julle het saam met my dit geniet, om so bykie net by Jesus' leidingspad stil te staan, en te sien wat het gebeur, en wat beteken het vir ons in hierdie jaar 2021. Kom ons staan, en dan wil ek net weer, een laaste ding sê, as ons uitbeweeg, dis ook maar oor COVID, regulasies so goed, wil ek vraag dat ons allemaal maar so bykie van 'n afstand sal hou en by die deur uitgaan. Is ek reg? Ons gaan by die deur uit, en onthou die plastic koppies as jy kan, ek dink die plastic sappies, sakkies, waar is my, ons gaan dit nie weer gebruik nie, nee. Julle kan dit huis toe vat, maar die koppies kan ons was, en dan ook, as jy dankoffer het, daar is ook geleentheid vir dankoffer. Kom ons staan, en dan sluit ons af met 'n lied, en dan bly ons staan vir die seën. Jesus het die praatkruis toe geloop om van my nommer een naam te maak. Ek en jy gaan in die volgende week iemand op ons pad kry waar ons tastbaar kan wys dat die Here vir ons die pad nie alleen laat loop nie. Mag die liefde van God en die genade van ons Here Jesus Christus in die gemeenskap van die Heilige Gees by ons wees. Amen.